môre graad 9 is ons merkoefening 6.4 op bladsy 57. Hulle gee vir ons die formule y is gelyk aan 2n plus 1 en ons moet elke keer die getal in n se plek vervang. So by die eerste een gaan ek sê 2 maal 1 is 2 plus 3 en dit gee my antwoord van 5. As ek 2 in vervang, kry ek 2 maal 2 plus 3 en dit is gelyk aan 4 plus 3 is 7. Dan sit ons vir 3 daarin, so 2 maal 3 plus 3, dit gee ons 6 plus 3 is 9. Dan vervang ek 4 in, so 2 maal 4 plus 3 is 8 plus 3 is 11. En dan sit ek 12 in, 2 maal 12 is 24 plus 3 is 27. Kyk ons na die tweede rij daarso, min 2 en min 4, ek gaan eers vir 1 in vervang, dan 2, 3, 4 en 15. So ons kry min 2 en min 4, dis min 2 maal 1 min 4 is min 6. Dan sit ek 'n 2 in, so min 2 maal 2 geef ons min 4 is min 8. Dan sit ek 'n 3 in, min 2 maal 3 is min 6, min 4 is min 10. Dan sit ek die min 4 in. So, min 8, min 4 is min 12. Dan sit ek die 15 in, so min 2 maal 15 is min 30, min die 4 geef my min 34. Dan ons laaste vergelyking, min 5 en min 4, daar gaan ek dan in die n-se plek 1 sit, so dit is min 5 maal 1 min 4, dit is minus 9. Dan sit ek die 2 in, min 5 maal 2 is min 10, min 4 geef ons min 14. Dan sit ek 'n 3 in, min 5 maal 3 is min 15 min 4 en dis min 19. Dan sit ek 'n 4 in, so min 5 maal 4 is min 20, min 4 is min 24. En dan sit ons vir 18 in, min 5 maal 18 is minus 90, minus daai 4 is minus 94 in my laaste term sit. Dan by nummer 4, daar is my vergelyking, min 2 en min 14, ons sit eers weer vir 1 in, so ons kry min 2, min 14 is min 16. As ek 'n 2 daar in die n-se plek in sit, dan kry ons min 2 maal 2 is min 4, min 14 en dit geef my minus 18. Dan sit ek 'n 3 in, so min 2 maal met 3 is min 6, min 14 is min 20. Dan sit ons vir 4 in, dan kry ons min 8, min 14 is min 22. Dan sit ons vir 11 in, so ons kry min 22 min 14 en dis min 36. Dan by nummer 5 het jy 1 kwadraat plus 1, so in 1 se plek sit jy 1 kwadraat plus 1 en dis gelyk aan 2. 2 kwadraat word 4 plus 1 en dit is gelyk aan 5. As jy 3 in sit, kry jy 3 kwadraat plus 1, dis 9 plus 1, dis 10. As jy 4 in sit, kry jy 4 kwadraat plus 1, dis 16 plus 1 en dis gelyk aan 17. En as jy 10 in sit, het jy 10 kwadraat plus 1 is 100 plus 1 en dis 101. Dan ons laaste enetjie, y is 2x kwadraat, daar is my x dan nou 1, so ek kry 2 maal 1 kwadraat is 2. 2 maal 2 kwadraat is dan 2 maal 4 en dis 8. Dan sit ek 'n 3 in, so 2 maal 3 kwadraat, dis 9 maal 2 is 18. 2 maal 4 kwadraat is 2 maal 16 is 32. En dan 2 maal 20 kwadraat is 400 maal 2 en dis gelyk aan 800.